Goeiemôre, goeiemôre aan al ons pragtige mensies. Prys die Here, man. Wat 'n wonderlike dag het die Here vir ons bygevoeg in ons lewe. En in hierdie dag wat die son skyn is, wil ek vandag vir jou sê die Here maak soveel dinge bekend vir my en vir jou. Ek wil vandag vir ons 'n dagstukkie doen en ek wil vir jou vra vandag, ken jy werklik die weë van God? Jy weet, want ons is so geneig om aan die verledes vas te hou en die verledes kan vir jou niks bied nie, nê, maar die hede en die toekoms saam met Jesus. Och, halleluja. Dit kan vir jou soveel meer bied as wat ons ooit kan dink. En weet jy wat, ek dink baie kere so aan al hierdie bling blings wat in die wêreld is en jy hou jou oë gefestig op al hierdie bling blings, hierdie mooi ligte en dit is dit en dit is dat. En ons bly volg na dit toe. Ons volg dit die hele tyd, want dit trek ons. Maar het ons dan vergeet nou van die Bethlehem ster? Hoe die Bethlehem ster nie daardie, och man, halleluja. O Karabashiko, daai herders gevat en hulle gelei na Jesus toe nie. Is dit nie die ster wat in my en jou lewe moet wees nie? Is dit nie Jesus wat in ons lewe moet wees, wat vir ons op daardie pad moet vat nie? Kom ons lees gou Psalm 25 vers 4. Hy sê: "Maak u weë bekend, leer my u paaie." Hoor net gou mooi hoe sê hy in Psalm 25 vers 4. Hy sê: "Maak my u weë bekend." Maak die Here, maak u weë aan my bekend. Nie die bling blings van die wêreld, die mense. Weet jy wat? Ons almal wil teruggaan na die verlede toe. Ons almal wil in die verlede gaan leef. Ons almal, want daar was soveel bling blings van ons gewees teen wat ons vandag het. Maar eintlik het ons meer bling bling. Ons het meer ontvang in Christus as ons op sy paaie bly. Dis nie maklik nie. Nee, ek beloof jou, is nie maklik nie. Maar dis moontlik. So hy sê: "Maak my u weë bekend. Leer my u paaie." Nou die Here kan dit vir jou aan jou bekend maak. Hy kan dit vir jou leer. Maar boetie en sussie, vat ek en jy dit? Vat ek en jy dit? Maak ek en jy dit ons eie? Dit is wat ons onsself moet vra. Ons kan gaan kyk in Jesaja 30. Jesaja 30 vers 21. Sê hy vir my: "En jou ore sal 'n woord agter jou hoor wat sê: Dit is die weg, wandel daarop." Hoor net wat sê die Here vir jou. Hy gaan met jou gesels. Jou ore sal hoor, hy sê vir jou: "Dit is die weg, wandel daarop." So ek wil vandag jou uitnooi, my boetie, my sussie. Weet jy wat, ek wil dit uittrek en ja, en ons kan baie gesels, regtig waar, ons kan baie oor die weë van God gesels. Ons kan baie oor die verledes gesels, maar hoekom het ons nie baie te sê oor die toekoms saam met Jesus nie? Ek wil hê jy moet gaan dink, gaan raak stil en sê: "Here, wys my die toekoms saam met U. Here, wys my die pad," want hy sê vir my in Jesaja 30 vers 21, hy sê vir my, hy sê: "En jou ore sal die woord agter hoor wat sê: Dit is my weg." Jou oor, ek wil vandag vir jou sê, my en jou ore sal hoor hoe Jesus sê: "Hierdie is die weg wat ek en jy moet stap. Hierdie is die weg en dis die pad wat ons moet opstap." Halleluja. Hy sê, onthou wat hy sê: "En jou ore sal die woord agter jou hoor wat sê: Dit is die weg, wandel daarop." Ek nooi jou vandag. Kom ek en jy wandel op hierdie weg, op hierdie pad van koning Jesus. Dis 'n pad wat 'n toekoms bied vir my en vir jou. Niemand kan dit anders te vir jou bied as Jesus nie. Is jy gereed om saam met my te wandel, saam met in koning Jesus? Vergeet, luister nou gou mooi vir my. Vergeet wat in jou verlede gebeur het. Jy kan niks daaraan doen nie. Dis verby. Jy het jou pak slaas gevat, jy het jou berou gehad. Die belangrikste is om berouvol te wees voor koning Jesus. Dit is wat belangrik is, om berouvol te wees en te sê: "Here, vergewe my, want ek het U nodig." Here, daarom sê hy vir jou, jou oor sal hoor die woord wat sê: "Dit is die weg, wandel daarop." Psalm 25 vers 4 sê vir my en jou so mooi, sê: "Maak u weë bekend, leer my u paaie." Dankie, Koning Jesus. Here, ek wil vir U dankie sê. Dankie vir hierdie pragtige woord, Here. Dankie dat U ons soveel beloftes het, Here. Elke woord in U woord, Here, is 'n belofte aan ons, Here. Maar ons vat dit net nie. So Here, ek wil U vra vandag, Here, sny alles af van die verledes in ons lewe. Sny elke pad wat ons gestap het wat verkeerd was, Here. Laat ons mekaar se voete was, laat ons die stof afwas van die verledes, Here. En Here, dan vra ek vir U, soos wat in Psalm 25:4 sê, Here, maak U weë vir ons bekend. Maak daardie paaie wat U wil hê ons moet loop, Here. Leer ons om op daai paaie te bly. Laat ons nie so vinnig gaan moed opgee nie, Koning Jesus. Want Here, daar's net een God in ons lewe en dis die lewende God en dis die almagtige God, Here. En daardie almagtige God is die Vader, die Seun, die Heilige Gees, die enigste drie lewende God wat daar is, met 'n naam bo alle name van Jesus Christus. Ek dank U vir dit, Here. Dankie ook vir Jesaja wat vir my so belofte maak, Here, wat sê ek sal 'n woord hoor van agter wat sê dit is my weg, wandel op hom. Maar Here, maak seker dat ons ons geestelike ore oopmaak om te kan ontvang dit wat U vir ons gee. Vader, ek maak ons nou toe opnuut onder U bloed, Here, en ek seël ons af met 'n kringvuur van die Heilige Gees. Ek bid dit in die almagtige naam van Koning Jesus. Here, stort U seën oor hulle uit, Here, en laat hulle geseën sal wees in hierdie dag. Ek bid dit in Jesus naam. Amen en amen en amen.